Ons lees die oordeenking vir 6 Januarie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif by vandag se oordeenking is op die rug van 'n donkie. Ons teksvers kom uit 1 Samuel 16 vers 20. Daar staan: Isaï het toe 'n brood, 'n sak wyn en 'n klein bokkie gevat en het op 'n donkie met sy seun Dawid na Saul toe gestuur. Dawid het uit 'n eenvoudige plattelandse gesin gekom. Hy het sy dae in afsondering in die veld deurgebring, ver van die pragt en praal van koning Saul se paleis of die gevegsfront waar 'n man se roem dikwels van sy vaardigheid met 'n spies en sy vernuf as perderyter afgehang het. Maar tog word Dawid raak gesien. In die soektog na iemand wat vir die koning op sy lier kon speel, berig een van Saul se amptenare dat hy 'n seun van Isaï, die Bethlehemmer, hoor speel het. Dawid se naam is nie eers aan die amptenaar bekend nie. Tog laat die koning hom kom. En Dawid vertrek na die paleis. Hy ry op 'n donkie en neem 'n brood, wyn en 'n bokkie as geskenke vir die koning saam. Die geskenke verklap iets van sy nederige herkoms. In 2 Korintiërs 3 vers 1 skryf Paulus: Begin ons weer onsself aanprys, of het ons miskien, soos party ander mense, aanbevelingsbriewe aan julle of van julle nodig? Al was Dawid reeds as koning gesalf, het hy sy pa se skape sonder meer agtergelaat en gegaan, want die koning het hom ontbied. Iets aan die jong Dawid op die rug van die donkie herinner 'n mens aan Jesus, die nederige dienskneg, se intog in Jerusalem. Here, ek kniel voor U, die groot nederige. Ek wil by U leer wat ware nederigheid is. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontak en webblad besonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.